Wat ik zou voorstellen is, wat maar gewoonlijk werk is, ons draai die kus net daar, dan sit ons die kus neer op die eerste band, allemaal vind net hulle voete en dan skuif ons hom oor na die tweede band. Domnie, wil Domnie nie nader staan nie, net vir die klank. Asseblief, nie inval nie. Baie dankie. Asseblief, my net laat allemaal kan hoor. Dankie, Domnie. Geliefdes in ons Here Jesus Christus. Hy wat die sleutels van die doderyk en van die dood het. Het Richard John Murray die poorte van die ewigheid laat betree, waar ons gekom het om die verganklike lichaam toe te vertrou aan die aarde van waar hy dit geneem is. Vind ons ons diepste troos daarin, dat die wat in die Here sterwe, van hulle arbeid rus. Hoewel die dood van een geliefde een groot verlies is, waardeur ons diep bedroef, geef die Here toch zelf ook sy troos en bemoediging. Jezus Christus het immers gesê in Johannes 10, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. En deur sy opstanding het Jezus Christus die dood oorwin, daarom kan die gelovige uitroep saam met Paulus, in 1 Korintiërs 15 vers 55, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning, want ons glo dat die Heer Jesus Christus gesterf het, maar dat hy ook opgestaan het. En dan sal die Heere ook allemaal wat in Christus ontslaap, saam met hom bring. Daarom treur ons, maar nie soos mense sonder hoop nie. Ons glo dat die ontslape gelowiges hulle voor die troon van God bevind, en om dag en nacht in sy tempel dien, en hy wat op die troon sit, sal by hulle bly. Hulle sal nie meer honger, en nie meer dors kry nie. Die son sal hulle nie steek nie, en enige hitte sal op hulle nie val nie, want Christus, die lam van God vir ons geslag, sal as ewige herder hulle laat wei, en hulle laat lei na levende waterfonteine, en God sal al die trane van hulle oë afdroog, en omdat
laat net die geloof in die drie enige God vir ons hierdie geloofsanker en hierdie toekomstverwachting bied, boonop onverdiend, uit genade alleen. Geliefdes, laat ons in die lewensdae wat vir ons oor is, ook ons aan die Here toewy en met volharding deur die krag van die Heilige Gees die oog gevestig op die Here, ons lewenswedloop hardloop, ons dagtaak verrig, maar met die oog op Jesus Christus en die ewige lewe. Kom ons maak net ons oë toe in 'n gebed. Here, hier waar ons by 'n geopende graf is op die hitte van hierdie dag. Hier waar ons bewus is daarvan, Here, dat 'n mens 'n asemteug is. 'N skaduwee, 'n skadubeeld leer die Bybel vir ons. Die beeld wat Paulus ook gebruik is dat ons 'n kleipot bestaan voer. Ons is kleipotte wat verskriklik maklik kan val en kan breek. Ons is so broos, ons is so breekbaar. En op die hete dag, hier waar ons gekom het om Richard toe te vertrou in die aarde, van waaruit ons ook geformeer het, van waaruit ons leef, waarop ons bestaan, maar wat ook aan verganklikheid onderworpe is. Hier op hierdie dag, te midde van die son, weet ons, soos die son op ons skyn, en ons bewus is van die sonstrale, so is die liefde. Hierdie gebeure neem nie die liefde van ons af weg nie. Hierdie gebeure kanselleer nie die liefdesdaad aan die kruis nie. Dis ons wat swaar kry en wat stryd voer, en ons vra Here dat U ook vir ons sal lei en sal dra, en in besonder die familie, die ouers, die suster. Hier is naby familie, hier is twee grootmoeders, oumas, dat ons diepste en grootste troos in U sal vind. In die wete, die oorwinnaar oor die dood is net een, en dit is U, in Christus se naam. Amen. Vriende, ons gaan nou hier na die graf beweeg, waar ons die kus gaan laat sak. Terwyl die kus sak, sal ek die geloofsbelydenis net sê. As jy nie nou wil beweeg nie, ons sal nou vir die geleentheid gee ook vir 'n blommetjie. Maar kom, die wat wil terwyl die kus sak nader staan, kom ons doen. Terwyl die kus sak, bely ons geloof in die Here. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en van die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Maagd Maria, wat gebore is uit die Maagd Maria, wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het, begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees. En ek glo geleer. Amen. Dames en heren, ek wil geleentheid gee.
wat een blonnetje wil strooien, is meer dan welkom. Good night, as ek naai gaan hier lee, grote God, wat altyd wak, dood of as ek maak nie vrees jou maak, as die kwaad my genaak, o, vergeef my al my sondes, dan leg ek my hoofd neer, o, tot hel sal ek nie vrees nie, want die is my rots in hier. Dames en heren, as al enig iemand is wat nou graag die sand wil gooi, jy is meer as welkom. Dankie dames en heren, jy word genooi om saam met die familie een koppie thee en verversings by die kerk sal te geniet. Baie dankie en baie sterkte vir elkeen van julle.